Ekskuus dame, hoe lank gaan ek nog hier moet sit en wag? Dit sal nie meer langer wees, mevrou. My partner sal enige oomblik nou hier wees. Asseblief, ek het nog dinge om te doen. Is dit al reeds meer as 'n uur na my hare klaar gewas is? Jammer vir die ongerief, mevrou. Ah, good mornings in the mornings. Ek sal hier kom asseblief iets stuur is. Was jy al by Driekus gewees vandag? Ja, ek kom nog net daar van hom af kom. Sy sal weer by die huis. Sy was nog haar toe ek al weg is, ja. Sit daar weer net so met die voete pen reg op in die lug agteroor op die bank besig om die hele wêreld vol te bel. Okay, so sy sit agteroor terwyl ek my hande hier vol het. Dit het vir my gelyk dat sy haar hande ook vol. Hoe so? Antie buurvrou soos 'n regte business. Sy gee net orders uit oor die foon. Intussen vergeet sy van die business. Een van die vroue sit al vir meer as 'n uur nadat haar hare gewas is. En Sylvia is gewoonlik die een wat die kliënte se hare was en droog blaas. Toe moes ek dit gedoen het. Wat alles jy al gedoen? Ek kon net kans kry om my hare te was, want ek is besig om een van die kliënte se naels wat al van oopmaaktyd al af is. So daai met die hare moet tog droog geblaas word. Ja, dis nou as dit nie droog gewag is nie. Wel, today is your lucky day. Hoe bedoel jy? Kyk Marina, ek is nog nie expert as dit kom by vroumense se hare nie, né? Maar ek weet daarom hoe werk 'n haardroër. Bedoel jy? Ja, ek sal daai kop vir jou chop chop droog blaas. Teen 'n minimum fee. En wat is jou minimum fee? 2 blou bulle. Wat se goed? R200. Basil, is jy mal? En dit nogal vir droog blaas. Wel, soos dit vir my lyk, is jy die een wat nou short-staffed is, né? Kyk, ek is mos nou hier om te help. Tensy jy nou 'n kliënt wil verloor wat enige oomblik gaan uitstorm met 'n nat kop, sal ek voorstel jy betaal. Ek moet jou eintlik meer charge as gevolg van die kort kennisgewing. So it's either you take it or leave it. Ja, maar dis ook nou nie nodig om bloed uit 'n klip uit te tap nie, Basil. Okay dan, moenie sê dat ek jou nie wou help nie. Sterkte dames. Dit gaan nog baie lank gaan hierso. Dame, Basil, Ah, my haardroër lê daar. Ja. Dan was het nou so moeilik geweest, hè? Right ouwe. Kom ons maak 'n droog wat nat is. Kyk, nou bliksem. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.